Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 198 of the Afrikaans reading of the Holy Quran, which is the Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode 198, hoofstuk 10 van Jonah, Jonah and the Whale, Surah 10, Yunus alayhi salam. Afdeling 10 van hoofstuk 10, diegene wat op waarskuwing ag gee, sal voordeel trek. En waarlik, ons het die kinders van Israel in 'n aangename tuiste geplaas en hul van goeie dinge voorsien. Daarna het hulle nie met mekaar verskil, totdat hulle weer kennis ontvang het nie. Voorwaar, op die weeropstandigsdag sal ons uitspraak gee in die dinge waaroor hulle verskil het. En indien u twyfel oor die dinge wat ons aan u geopenbaar het, vra dan vir hulle wat die boek vroeër u gelees het. Die waarheid van u Heer het inderdaad tot u gekom, moet daarom nie twyfel nie. En wees nie een van hulle wat die tekens van Allah verloon nie, anders sal u ook een van die verlorenes wees. Voorwaar, hulle teen wie die woord van u Heer bewaarheid gaan word, wil nie glo nie. Selfs al sou elke teken aan hulle getoon word, sal dit nie gebeur voordat hulle die pynlike straf ondervind nie. En waarom was daar nie 'n stad wat geglo het, sodat hulle geloof hulle tot voordeel kon strek nie, behalwe die volk van Jona? Toe hulle geglo het, het ons die straf van skande in hierdie wêreld van hulle verwyder en hulle uitkoms verskaf tot tyd en wyl. En het dit u Heer behaag, sou almal op aarde geglo het, elkeen. Sal u die mense dan dwing om te glo? You see, if Allah wanted, He could have made everyone a believers. But the life on this world is a life of free choice and free will. There is no compulsion in religion. Islam does not force anybody to compel a person to believe. A belief is a voluntary conviction of the heart, mind, body, and soul. It is between you and God, and no one can interfere in that process, right? Between you and Allah, your Creator. En geen siel kan glo sonder die toestemming van Allah nie. En hy werp onreinheid oor hulle wat nie wil verstaan nie. Sê, aanskou wat in die hemele en op die aarde is, maar tekens en waarskuwings baat nie 'n volk wat nie wil glo nie. Wag hulle dan op dieselfde soort dae wat diegene geken het, wat voor hulle heen gegaan het? Sê, wag dan, ek is saam met hulle wat wag. Dan red ons ons boodskappers en die gelowiges, want die redding van die gelowiges is ook ons plig. Join me in the next episode, which is episode number 199 of chapter 10, Jonah, and that will bring us to the end of that chapter. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. And at the end of that chapter, I will then repeat the telephone numbers where you can get your free copy of the Quran. Stay well, look after yourself. Alhamdulillah Rabbil Alamin.